O ja, die pragtige Vaalrivier. Weet, die ouens wat by die see woon, gaan sekerlik see toe. En die ouens wat hier in Parys woon, langs die Vaalrivier, ek wonder of kom hulle ooit by die Vaal. Ek sien, maar nie baie nie, want ek dink die groot rede is maar toeganklikheid. Jy weet, vandat Mimosa toe is, kan 'n mens nie meer naby die rivier kom nie. Daar by Groerlaan is dit maar 'n storie hierso. In Oranjestraat is dit ook maar 'n storie wat eens 'n pragtige deel van die rivier was, natuurlik nou vir piknik en kuier en al die goed. Die park hier in Oranjestraat. Ek dink nie hy's meer 'n park lankal nie meer nie, nee. Maar nog steeds, die oorblyfsels van die park is ten minste nog hier, maar wat 'n pragtige deel van die rivier is hierdie, net om te kom ontspan. As jy nou wil 'n uitsig oor die Vaal hê, dan kan jy tot daar onder teen die water loop, jy weet. En dit net geniet. Sal gaaf wees as hierdie park aan die kant van die dorp ook op 'n stadium aandag kry, sodat hy net so 'n bietjie meer toeganklik is. Laat mense wat dit wil geniet hier reg by die water die geleentheid kry om te kom kyk, die pink graniet te sien, dit te beleef en dan op die koop toe nog die pragtige natuurskoon. Ja. Hierdie jaar met die verkiesing, ou Mati, ek is nuuskierig om te hoor watter party beloof hulle gaan die parke skoonmaak sodat die mense en die gemeenskap kan toegang kry.